Ek's moeg. Moeg vir probeer, niks meer Katie. Miskien het ek nie genoeg om iets te maak van my lewe nie. Ai, nog dit ook. Asof ek al reeds soos 'n failure voel nie. Hey, is jy okay? Hi, ek is fyn, dankie. Dis maar net 'n koffie. Sal ek ons meer as net 'n koffie verloor het? Ek weet nie. Deesdae voel ek net so 'n bietjie verlore, man. Oh, Kan ek jou iets vertel? Sure. Ken jy die storie in die Bybel van die seentjie en die vissies wat dit vir Jesus gegee het en as gevolg van dit was 'n skare mense gevoed? Soort van, ja. Daar was 'n seentjie met 5 broodjies en 2 vissies. Die Bybel sê nie eens waar hy het gekry het nie, al wat ons weet, dit was nie nog much nie, maar in Jesus se hande was dit meer as genoeg. Jo. So tegnies is hoef jy nog baie te hê nie. Presies. En nou die seentjie het net genoeg vir homself gehad vir hy dag, niks buiten sy gewone dagie. Maar as gevolg van daai dag het een van die mees bekendste stories in die Bybel plaasgevind. Jo, Weet jy wat het dit moontlik gemaak vir die wonderwerk om te gebeur? Wat? Bereidwilligheid. Bereidwilligheid. Awe, onthou die seentjie was bereid om die min wat hy gehad het, alles in Jesus se hande te los en as gevolg van dit was dit vermenigvuldig. Wat min lyk in jou hande, kan baie wees in God se hande. Kan ek jou dalk stiek vir 'n nuwe koffie? Nee, dis oké, dankie. Miskien het ek nie nog 'n koffie nodig gehad nie en wou Jesus maar net hê ek moes dit hoor. Cool, ek verstaan. Mooi dagie verder, okay? Baie dankie vir jou ook. Bye bye. Geïnspireer deur Matteus 14. Jy het meer as genoeg. 'n Kort verhaal.